Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, die wierook van geregtigheid. En wandel in liefde, soos Christus ons ook liefgehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. Efesiërs hoofstuk 5 vers 2. Die toonbrode is altyd voor die Here gehou as 'n voortdurende offer. Dit is toonbrode genoem of brood van teenwoordigheid, omdat dit altyd voor die aangesig van die Here was. Dit was 'n erkenning van die mens se afhanklikheid van God vir beide tydelike en geestelike voedsel en dat dit slegs deur die bemiddeling van Christus ontvang word. Beide die manna en die toonbrode het na Christus gewys, die lewende brood wat altyd in die teenwoordigheid van God vir ons is. In die offer van wierook is die priester meer direk in die teenwoordigheid van God gebring as in enige ander daad van die daaglikse bediening. Soos die binneste voorhangsel van die heiligdom nie tot bo aan die gebou gestrek het nie, was die heerlikheid van God wat bo die versoensdeksel geopenbaar was, gedeeltelik sigbaar vanaf die eerste vertrek. Toe die priester reukwerk voor die Here geoffer het, het hy na die ark gekyk en soos die wolk van reukwerk opgestaan het, het die goddelike heerlikheid op die versoensdeksel neergedaal en die allerheiligste gevul, en dikwels albei vertrekke so gevul dat die priester verplig was om na die deur van die tabernakel terug te trek. Soos die priester in daardie tipiese diens deur geloof na die versoensdeksel gekyk het wat hy nie kon sien nie, so moet die volk van God nou hul gebede rig tot Christus, hul groot hoëpriester, wat, ongesiens deur menslike visie, namens hulle in die heiligdom daarbo pleit. Die wierook, wat saam met die gebede van Israel opstyg, verteenwoordig die verdienste en voorbidding van Christus, sy volmaakte geregtigheid wat deur geloof aan sy volk toegereken word en wat alleen die aanbidding van sondige wesens vir God aanvaarbaar kan maak. Voor die voorhangsel van die Allerheiligste was 'n altaar van voortdurende voorbidding, voor die Heilige, 'n altaar van voortdurende versoening. Deur bloed en deur wierook moes God genader word, simbole wat wys na die groot middelaar, deur wie sondaars tot Jehovah kan nader en deur wie alleen genade en verlossing aan die berouvolle gelowige siel geskenk kan word.